Goedemorgen, broeders en zusters. Allemaal wat nou nog niet gedraaid het naar mij, draai maar naar mij toe, voor zover mogelijk, want anders gaan jullie, zoals ik altijd zie, het baie seer nekke en naar te klaar gebreek het. Ons gaan met die nachtmaal zelf weer terugdraai. So baie, baie hartelijk welkom ook aan al ons gasten, allemaal wat samen met ons luister op YouTube, al ons diaspora leden. Ons is bevoorreg om die Heere weer te mag loof en prijs. Ons gaan samen met mekaar ook beginnen. Ons gaan samen sing lied 253, die eerste en die tweede vers, en dan lied 258 ook, die eerste en die derde vers. Ons bly net so sit. Ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskapen het en wat getrouw bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Heere Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons saam. Gaan het moeilijk wees om te staan, broeders en susters, so. Kom ons staan, dan sing ons saam. Skrifbrenging 1-2, al drie die verse. Thank you.
Kom ons belui ons geloof en elkeen van ons sê dit opreg so saam in ons eie harte. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om te oordeel die levendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en een eeuwige lewe. Geliefdes, ons gaan luister na die instellingswoorde van die nagmaal, soos wat die Heere Jesus, van die Heere Jesus Christus, soos Paulus dit beskryf in 1 Korinthe 11 vers 23 tot 28. En daar staan, ek het van die Heere ontvang, wat ek ook aan julle oorgelever het, dat die Heere Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood gevat het en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Wie dan op onwaardige wijze hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die lichaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. En om die nagmaal reg en troosryk te vier, is het nodig om onszelf vooraf reg te onderzoek en dit tot sy gedagtenis te gebruik. Ons het vorige sondag die onderzoekgedeelte behandel, die voorbereidingsgedeelte, en ons gaan nou ook saam luister na wat die Heere Jesus in Matteus 22 sê, wanneer hy sê, wanneer hulle om probeer vasvra, skrifgeleerdes, die Sadduseërs, want die Fariseërs het gehoor dat hy die Sadduseërs die mond gesnoer het, en hulle het by mekaar gekom, en een van hulle wat een wetgeleerde was, het om met een vraag probeer vast te trek. Het staan in Matteus 22, meneer vraai, wat is die grootste gebod in die wet? En Jesus antwoord om, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Liefdes, en as een mens dit lees, dan herdenk ons die vervulling daarvan vandag, want hy het hierdie wet in sy volheid vervul en dit was volmaakte liefde vir God en sy naaste. Kom ons lees saam die gedeelte wat gaan oor die gedagtenis, die doel van die nagmaal, waarom die Heere ons die nagmaal laat vier. Die Heere sê, leer ons die doel van die nagmaal, wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Om dit te doen, moet ons opreg glo, dat hy deur die Vader na hierdie wereld gestuur is, dat hy ware mens geword het, en dat hy as sondeloze lam die toorn van God deur sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid Godse wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra, sodat ons nie weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, sodat ons voor die gerug van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker, om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloeking op hom geneem, om ons met sy seën te vul. Hy het helse pijn en smart en bange God verlaat en uitgeleid, hy uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? So dat ons nooit meer door God verlaat sou word nie. En uiteindelik het hy met sy dood en bloedstorting die eeuwige genade verbond bekrachtig met die woorde, dit is volbring.
En wanneer ons so aan hom dink, dan word die tekens van brood en wijn elke keer weer een versekering, dat hy hom in ons plek oorgegee het, dat hy so seker met sy lichaam en bloed ons voed, as wat ons die brood en die wijn eet en drink. En so wil die levende Christus door sy gees ons van sy liefde verseker. En hy wil ons door die vaste bete bring, dat ons tot hierdie genade verbond behoort. En elke keer as ons die nagmaal vier, dan verkondig ons sy dood, totdat hy kom. En daarom laat die feest van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien, na die bruiloftsmaal van die lam. En so leer die nagmaal ons, om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus, as die enigste grondslag van ons saligheid, in die geloof te omhels. Sy lichaam is gebreek, sy bloed is vergiet tot de volkome versoening van al ons sondes, en hy het vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood, het hy vir ons die lewendmakende gees verwerf. Die gees bind ons aan Christus in ware gemeenskap. Die gees laat ons ook in al die rijkdomme van die Here Jesus Christus deel. Dieselfde gees bind ons ook as lede van een lichaam in ware liefde saam. En omdat ons allemaal aan die een brood deel het, is ons allemaal een lichaam. En daarom moet ons allemaal wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid, in liefde met woord en daad, teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy gees ons daartoe help. Amen. Geliefdes, ons gaan vanmôre saam lees een gedeelte uit Hebreërs 13. Ons lees uit Hebreërs 13 en dan lees ons vanaf vers 20 af. Hebreërs 13 vers 20 en ons lees die twee verse daar wat eintlik deel is van die slot van die Hebreërs skrywer, die laaste gedeelte en dis 'n gebed. Dis 'n gebed wat ons gaan saam lees. Hebreërs 13 vanaf vers 20 af. God wat vrede gee, het ons Here Jesus Christus, wat deur die bloed van die ewige verbond, die groot herder van sy kudde is, uit die dood teruggebring. Mag die God julle toerus met alles wat goed is, sodat julle sy wil kan doen. Mag hy deur Jesus Christus in ons tot stand bring, wat vir hom aanneemlik is. Aan hom behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, in ons formulier het ons drie keer gelees van 'n genadeverbond, het ons gelees dat die Heere Jesus dit in sy instellingswoorde in 1 Korinthe 11 vers 23 tot 28 dan sê hy net so ook die beker na die ete, met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as jy daaruit drink, tot my gedagtenis. As ons die Here se woord lees, dan weet ons en leer ons van kleins af, dat die Bybel bestaan uit twee testamente, Ou Testament en een Nuwe Testament. Daar staan letterlik, in die, dit is een ou verbond en een nieuwe verbond. As ons hier gelees en dan sê die Here, die beker is die Nuwe Testament, nuwe verbond in my bloed, in my, die bloed is die nuwe verbond. En dan die opdrag om dit te gebruik. En dan vandag in die prediking wil ons juist kyk na die bloedverbond. Die bloedverbond wat ons vandag hier vier. En die hele omvang daarvan, die betekenis daarvan, wat veel meer is as net ons drink een slikkie wijn, ons eet een stukkie brood, ons hap een stuk genade en gaan hier vandaan weg. Want geliefdes, dit wat ons hier beleef en dit wat hier vandag herdenk word, het 'n geskiedenis wat so oud is soos die Bybel, soos die Here se woord. Want wat is 'n bloedverbond? In eerste plek dink ek dit is belangrik om te weet, 'n verbond is 'n ooreenkoms. Dis iets van 'n kontrak. So as ons die Bybel indeel in twee verbonde, die ou verbond,
is die eerste ooreenkomst. Die nieuwe verbond is die tweede ooreenkomst. Dus die nieuwe ooreenkomst, nieuwe contract. Wat gemaakt was tussen twee partijen, twee mensen, en dit wordt versiel met bloed. Dit wordt versiel met bloed, geliefdes, als een mens dit lees deur die eeuwe, en een mens kan baie daarover lees, dan besef je, dis die diepste, belangrijkste ooreenkomst wat mensen gehuldig het deur die eeuwe. Dis die diepste moontlike ooreenkomst wat een mens kon huldig. Sommige dink, dit begin al in die tuin van Eden, wanneer ons in Genesis 3 vers 21 lees, dat die Here, wanneer Adam en Eva naak is, dat hy dan dieren slag en hulle velle gebruik om die skande, die sonde, die naakheid van die mens te bedek. Hebreërs 9 vers 22, lees ons, jy kan het gerus lees, dit is net in die twee hoofstukke voor en toe, daar staan, bijna alles word volgens die wet met bloed gereinig. Sonder die vergieting van bloed vind daar geen vergeving plaas. En daarom is het belangrijk dat ons, en meeste van ons ken dit, maar dat ons weer herinner word aan die bloedverbond wat ons met die Heere God het. En geliefdes, dit is nie uniek aan die Joodse, die Israëlse geschiedenis nie. Die bloedverbond is iets wat as een mens al die primitieve historische volke sy geschiedenis gaan lees van oor die wereld, is een bloedverbond bekend en word het gebruik, en meestal as een bloedverbond verbreek word, dan is die straf daarop die dood. En dit is nie net, dis hier in die geschiedenis van Israël. Waarom? En ons gaan vandag een bietjie kyk na die geschiedenis en wat betekent dit voor ons? Hoekom het mense een bloedverbond aangegaan? Hoekom het mense dit gedoen? Dit was in die eerste plek meestal vir beskerming, in die tweede plek was dit ekonomies baie keer, en in die derde plek, en dit is die een wat die meeste in die Bybel lees, wat het totaal uniek maak teenoor dit wat in die wereld aangaan. Want in die wereld is het gewoonlik gewees, en dit is in die heidense volke, of volke wat van die primitieve volke, of baie duisende jare terug, wanneer hulle een bloedverbond gedoen het, was het oor beskerming. Iemand wat sê, oké, ek en jy het een verbond, en jy moet my beskerm. Of, ek sal jou beskerm. En in die tweede plek het het dan gegaan oor ekonomie. Meer ons gooi ons eiendom en besitting saam, en dan is ons sterker. Maar wat het uniek maak in die Bybel is, dat het gaan oor liefde. En dit was die belangrike, vooral as mens gaan lees, die eerste keer wanneer ons werkelijk die besef hiervan het, wanneer twee mense dit doen, dan besef een mens, dit gaan oor respect en liefde, en dit gaan was David en Jonathan, in 1 Samuel 18, en ons lees daar waar een bloedverbond tussen hulle plaasgevind het, en ons besef dat, deur die hele Bybel is daar, een verbond, een bloedspoor, vanaf die begin af tot die einde, waar die Here se liefde vir ons, waar hy dit bevestig, deur bloed. En as een mens die dink hoe dit gedoen was, so die redes was beskerming, om meer financiële macht te hee, maar deur die Bybel meestal, was dit gaan dit oor liefde. Iets daarvan lê ook in die huwelik, iets die verbond wat daar, die ooreenkomst tussen man en vrou, maar bo alles, wanneer die Here met sy verbond kom, sy ooreenkomst met die mens, dan is dit altyd eensydig, en die mens moet antwoord met dankbaarheid. En dit kom van die Here se kant af, wanneer hy die eerste bloedverbond begin, ons gaan dit lees net, of gaan daar oor praat, die manier om 'n bloedverbond te doen, was in die eerste plek, het baie keer die mens, en mens sien dit baie keer in films, sny hulle hand, die ander een sny sy hand, en hulle gee mekaar die hand, dat die bloed vermeng. Die volgende een was, of hulle sny die pols, en die ander een sny ook sy pols, en die bloed, die polse word teen mekaar gehou om die bloed te vermeng. Een wat onbybels is, wat in die heidendom baie gebruik was, ons weet is onbybels, want Levitikus 17 vers 10 sê dit, is wanneer al twee hulle polse sny, en die bloed word gegooi in een glas of een houer, en by dit word wijn gegooi, en dit word gemeng, en elkeen drink een helfte van hierdie houer leeg. Nou dit is nie bybels nie, maar dit was een gebruik wat daar was.
as ons die Ou Testament lees, dan besef ons die mensebloed word vervang deur die bloed van diere. Ons kan hierdie Bybel lees, die hele Ou Testament, die hele Ou Verbond, word daar diere geslag. As jy baie arm is, dan bring jy 'n offer van 'n mossie en of 'n duif. Dis wat Josef en Maria gebring het wanneer die Here Jesus Christus daar is en wanneer hy dan besny word. Dan word diere gebruik op die groot versoendag. Liefdes, elke offer in die Ou Testament het gegaan met bloed wat gevloei het, bloed wat besprinkel is, omdat sonder bloed daar die Here het nie mense offers gevra nie. Die heidendom het mense offers gevra. Ons het laaste week nog in die Bybelstudie vorige week oor die hiernamaals dit gehad oor die Israeliese konings van die verbondsvolk wat van die ooreenkomsvolk, want dis die verbondsvolk, wat hulle kinders vir Moloch geoffer het. En hoe die Here daarteen is, en dis waar die hele begrip van die hel wat daar is, begin het, daar waar kinders geoffer word. En, maar nie meer daaroor nou nie, want anders gaan ons op 'n ander lyn in, maar die bloedverbond, en dan nou, is in die Bybel is dit vervang die mensebloed. Die Here God het dierebloed gebruik, of wou dierebloed hê, omdat hy nie behaag het in mense offers. Dis die vier verskillende maniere om 'n bloedverbond te doen. Maar daar was spesifieke stappe wat gevolg was. En om 'n bloedverbond te kan hê, moes ten minste 2 of meer van hierdie stappe gevolg word. In die eerste plek word klere omgeruil. Ek mag gaan lees in 1 Samuel 18. Dawid en Jonathan ruil hulle klere om te wys dat ons bedek ons met mekaar, ons het 'n eensgesindheid. Dan die ruil van wapens. Want as jy die ander man se wapen het, dan wys dit dat ons besig is met, ons gaan saam oorlog voer, ons gaan saam beskerm. Die ruil van name in die derde plek. Dat die een op enige tyd, omdat hy 'n bloedverbond met 'n ander een het, die naam van die ander een kan gebruik en in die ander een se naam besigheid mag bedryf, familie mag beheer, 'n hele reeks van dinge. So dis die ruil van klere, dis die ruil van wapens, dis die ruil van name en dan die vloei van bloed. En ons weet wanneer bloed nie vloei, en dit was deur vanaf die heidense volk altyd, was dit die een stap wat daar moes wees, en ons weet die Bybel vereis dit. En dan, een van die dinge wat gebruikelik was in hierdie tyd, is dat wanneer iemand nou 'n sny gekry het, of op die pols, of op die hand, dan sit hulle vuuras, of as wat van 'n koue vuur is daarin, sodat die sny nie mooi heel, maar dat daar 'n duidelike litteken is. As iemand dan sou sterf, of iemand dan iets kan sê, dan wys hy, ek het 'n bloedverbond met 'n ander een. Of ek het 'n bloedverbond met 'n ander een op die polse. Liefdes, en 'n familie word gebind as 'n pa of die hoof van die familie 'n bloedverbond met 'n ander man gehad het, of 'n ander familie gehad het. Dan word die families verplig om hierdie bloedverbond te huldig. Hulle word verantwoordelik gehou daarvoor. En die vyfde eienskap van 'n bloedverbond, geliefdes, ek weet dit is baie tegnies, maar dit is belangrik om te verstaan wat gebeur en wat doen ons as ons hier die beker drink en as ons die teken van die Here se bloed drink. En daarom belangrik ook om te weet, die vyfde een is, 'n dier was deur die middel gesny en dan het beide die partye deur hierdie dier geloop om dit te bevestig. Dit was simboliek hiervan gewees. En ons weet, as die Here met Abraham 'n verbond het, en as hy 'n bloedverbond met Abraham begin, dan sny hy die dier deur en hy alleen beweeg daardeur, Abraham nie. En dis die uniekheid, ons kom net nou daarby, van die bloedverbond wat van die Here afkom, is eintlik heeltemal eensydig. Dit kom van sy kant af en ons is die ontvangers hiervan, want die sesde punt is wat gebeur as iemand 'n bloedverbond het. Daar's 2 dinge wat geuiter word. In die eerste plek is dit 'n vloek.
as jy hierdie bloedverbond nie ooreenkom nie, as jy nie dit huldig nie, sal jy sterf. En in die tweede plek, as jy hierdie bloedverbond ooreenkoms huldig, en jy hou jou daarby, dan sal jy beskerm word, ek sal aan jou kant wees, ons sal soos een wees, eendrag maak mag. Dit was die seën gewees, wat uit so'n bloedverbond gekom het. Die sewende ding van een bloedverbond is, dat daar was een gedenkteken opgerig. Dat of een klip, of een steen, of een stomp, of een of ander plek, of een hoop klippe, waarin daar en waar daar herdenk word, wat die Heere gedoen het, of wat in die Bybelse tyd, of wanneer mens Genesis 21 lees, dan lees ons dat Abraham en Abimelech kom en hulle plant 'n boom, as 'n teken, 'n herdenkingsteken, en die laaste, die agtste een, is 'n verbondsmaaltyd, 'n bloedverbondsmaaltyd, wat gehou word. So, ruilklere, ruilwapens, ruilname, bloed moet vloei, het dier word in die middel deurgesny, daar is een seën of een vloek, daar is een gedenkteken, en daar is die eet van een verbondsmaaltyd. Dit was alles deel van een bloedverbond. En dis die geskiedenis. En dis die agtergrond. Want geliefdes, ons het een bloedverbond met God. En dis wat ons vandag gedenk. Die Bybel bestaan uit twee bloedverbonde, die Ou Testament, die Nuwe Testament, en die Ou Verbond. Dan vloei daar bloed van diere, maar daar was ook 'n ander. Dit was die besnydenis, waar die seentjies besny is en waar bloed gevloei het. En die hele Ou Testament, die hele Ou Verbond, roep dat daar een einde hier aan moet kom. Roep dat daar nie meer hoef. Elke keer oor en oor en oor een offer gebring moet word. Dageliks, wekeliks, maandeliks, jaarliks, een leeftyd deur moes daar offers gebring word. Een leeftyd deur moes bloed gevloei het. Een leeftyd deur moes bloed gesprinkel word. Die hele Ou Testament roep daarvoor. En as die Heere Jesus Christus kom dan, stuur God sy seun, dan stuur hy die finale offer, die lam, en hy het 'n verbond met ons. En die Heere Jesus se bloed vloei, uit geeselsla, uit 'n doringkroon wat op sy hoof is, uit sy hande wat deurboor is. As hy sterf, en sy bloed wat saam met die water uit sy sy uitkom, sy bloed vloei, en dis eensydig, ons kan niks doen, van ons kant, het is eensydig, sy lichaam word gebreek, sy bloed word gevloei, sodat ons kan leef, dis die nuwe verbond. Die Heere Jesus Christus vervul 7 van die 8 vereistes van een bloedverbond. 7 kom hy na. En geliefdes, as ons dit lees, dan besef ons die ruil van klere vind plaas. Jy kom met jou skarlakenrooi, jou vuil kleed, na hom. As hy sterf, dan word hy naak uitgetrek. Soos Adam en Eva was voor die Heere vir hulle kleed gegee het. Hy gee sy koningskleed. Mense verdeel dit. Maar hy het met jou 'n bloedverbond. En hy vat die kleed wat jy aan het, wat rooi is. Want geliefdes, dis toch die twee kleure wat in die Bybel teenoor mekaar staan. In die wêreld het ons om een of ander rede wit en swart teen mekaar gesit. In die Bybel is dit wit en rooi. Al is jy rooi, jy skarlakenrooi van jou sonde, was ek jou rein, sê die Heere. Jesaja 44, gaan lees Romeine 3, 2 Korinthe 5, sê die Heere. Ek geef jou, ek was jou rein, ek geef jou 'n nuwe kleed. Klere is omgeruil.
kleren is omgeruil, ons kom met een vuil kleed, geef het vir my, geef vir ons een skoon, nieuwe kleed, rein, onbesmet. Die eerste deel van het bloedverbond is vervul. As die Heere daar aan die kruis is, die enigste wapen wat hy ooit gehad het, was sy woord, wat diep snij. Maar hy geef vir ons, as hy stil word, geef vir ons die wapenrusting van God. Dus weet ons, dit staan in Efesiërs 6. Tweede deel van die bloedverbond. Die derde deel is, die Heere Jezus Christus' bloed vloei. En het word verseel. En as hy opgestaan het uit die dood, en hy het die verheerlikte lichaam, sit die merke, sit die gate, nog daar, in sy sy, in sy hande. Dit is toch wat hy vir Thomas sê, die derde deel van het bloedverbond, bloed gevloei. Ons bloed het nog nie gevloei, en sal ook nie, is nie nodig nie, want hy was die laaste offer, die laaste paaslam, sê 1 Korinthe 5. Daar's seën en oordeel. Die Heere Jezus moet ons sonde dra. Die Heere Jezus word die doodstraf gegee. Ons kry die lewe, die seën van hom. Hy vat ons naam. En met sy bloed betaal hy en skryf hy in die boek van die lewe afgeskryf. Sodat ons kan sê, ek is 'n Christen. Sodat ons sy pa, die God van hemel en aarde, Abba, Vader kan noem. Hy vat ons naam en dra ons skande. Hy gee vir ons sy naam. Sodat ons kinders van God van die hemel en aarde mag wees. En hy rig 'n gedenkteken op. Dis die nagmaal. Dis wat ons hier kom doen. Ons kom en ons herdenk. Dis wat ons gelees het net nou. Dis die doel van die nagmaal. Die gedenkteken. Die een deel wat hy nie nagekom het, is om 'n dier te slag. Want hy was die laaste lam. Hy was die paaslam. Dit was nie meer nodig dat die dier geslag word en in die middeldeur gebreek word nie. Want hy was die paaslam. En dan is daar 'n verbondsmaaltyd. Nagmaal, 'n bruilofsmaal. As hy aan die laaste paasfees was. Ons weet, baie mense praat van die laaste avondmaal, die laaste nagmaal. Was nie die laaste nagmaal, dit was die eerste nagmaal. Was die laaste paasfees, laaste paasmaaltyd. Dan in die Ou Testament, dan was daar 3 brode. En die vader van die huis vat die middelste brood. En hy het altyd gesê, dis Isaac, Jakob, Abraham, Isaac en Jakob. En die brood van Isaac word gebreek. En as die Oud Testament, die Nuwe Testamentiese kerk, die gemeentes wat by mekaar gekom het, in die tyd net na die Here, die 3 brode op die tafel het, dan word dit genoem die Vader, die Seun en die Gees. Dan word die Seun gebreek. Die simboliek daarvan. En daarom ook ons, wanneer ons nagmaal vier, die brood wat ons breek, elke keer staan ek hiervoor en ek hou dit op dat allemaal kan sien, die brood wat ons breek, is die lichaam, dis die verteenwoordiging van die lichaam. Vandag kom die Here en hy sê, onthou, jy is met my in 'n bloedverbond. Ek sal jou beskerm. Ek het jou lief. Jy is myne. As God vir jou is, wie kan teen jou wees? Dit gee vir ons onbeskryflike krag om voort te gaan in die volgende maande. Die Here breek nie sy verbond.
En sy deel van die verbond is afgehandel aan die kruis. En ons reaksie moet wees om die seën wat daaruit kom, te omhels. En om saam die vreugde van hierdie verbond te vier. Geliefdes, sy nuwe verbond. En die Here vernu dit elke keer weer. En hy sê, kom na my. Kom almal. Hef jou oë op. Concentreer en besef. Jy is in 'n bloedverbond. En weet jy wat's besonder? As ons om ons kyk, is elkeen wat saam met ons hier is in dieselfde verbond. Ons almal het sy bloed wat deel is van ons. Wat 'n seën, wat 'n genade, wat 'n bron van krag om die lewe in te gaan. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons dank U dat ons die troostryke gebeurtenis van Seun Jesus Christus se bittere dood mag herdenk. Ons vra van U Here, gee deur U Heilige Gees 'n opregte vertroue in ons hart, om ons al meer aan U Seun oor te gee, sodat ons met Hom die hemelse brood verkoop word. En Here, sodat ons nie meer na ons sondes nie, maar sodat ons in Hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is. Verseker ons, Here, dat ons U kinders en erfgename is. Help ons om onsself te verloon. Help ons om ons Heiland te bely en met verlange te wag op sy terugkom, wanneer hy ons in ewigheid na Hom toe sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, net alleen om Jesus ontwil. Amen. Liefdes, kom ons sing Psalm 23 en daarvan die derde vers as deel van ons voorbereiding met die oog op die nagmaal. Liefdes, julle kan maar julle stoele weer terugdraai. Verhef julle harte tot Jesus Christus, ons voorspraak aan die regterhand van die hemelse Vader. En wees verseker, dat die Heilige Gees julle net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk, as wat julle die tekens van brood en wyn tot sy gedagtenis ontvang. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo, dat die liggaam van ons Here Jesus Christus gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sondes.
Die beker van danksegging, wat ons met danksegging sien, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink allemaal daarvan, gedenk en glo dat die kostbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot de volkomen verzoening van al ons zondes. Liefdes, voordat ons na die lofreffing luister, kom ons sing saam Psalm 116, die eerste en die vijfde vers. Liefdes, omdat die Heere ons met die hemelse brood verkoek het, laat ons allemaal saam in dankbaarheid sy naam loof en prijs met die woorde. En is die woorde van Psalm 103, vers 1 tot 4 en 8 tot 13. Loof die Heere o my siel en alles wat binnen in my is, sy heilige naam. Loof die Heere o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie, wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou leven verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Heere, langmoedig en groot van goedertierenheid, want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid, oor die wat omvrees, so ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons, soos sy vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Heere om, oor die wat omvrees, en ons is lofreffing ook uit Romeine 8. Hy het self sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. En daarom sal ons mond en hart die lof van die Heere verkondig, van nou af tot in ewigheid. Amen. Ons sing die 10de vers van Psalm 116 as inleiding tot ons dankgebed. Kom ons danksaam. Barmhartige God en Vader, ons dank en loof u, dat u die heerlijke beloftes van die evangelie met hierdie nagmaal aan ons bekrachtig. Ons dank u, dat u uw enige gebore seun gegee het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank u vir die ware geloof,
waardeer ons deel kry aan die offer van die Seun. Ons bid U, laat deur die werking van die Heilige Gees, die verkondiging van die dood van ons Here, ons elke dag laat groei in die geloof. En Here, ook in die heerlike gemeenskap met Christus, om sy naam ontwil. Amen. Daar is nou geleentheid om die liefdegawe ter wille van die barmhartigheidsdiens af te dra. Daarna sing ons as ons slotsang, Skrifberuiming 12-3, die eerste en die tweede vers. Geliefdes van die Here, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Broeders en susters, afkondigings namens die kerkraad, die volgende lidmate word voorgehou ter approbasie is broeder Laurens Botha as ouderling en broeder Burger Olivier as ouderling en dan as diakens is suster Cecilia Botha as diaken,
broeder Jaco Jansen van Vieren als ouder als diaken en sister Santi Marits ook als diaken en Ronel Opperman ook als diaken. Sterkte ook voor elkeen wat hierdie roeping moet oorweeg. Ons afkondigings is praktisch, broeders en zusters, voor ons bij Lief en Leed kom, die 28ste van hierdie maand gaan ons in plaas van een kerssangdienst, hou ons een herdenkingsdienst, met die oog op al die Lief en Leed, besonder die gemeentelede wat gesterf het bij ons in die gemeente aan die, in die laatste jaar of twee, en dan ook al ons gemeentelede se familie, wat hulle wil opdra, dit gaan werk as volg, dat ons gaan op ons blaaikie, gaan ons ook die gezicht, of die foto's van ons gemeentelede sit, en dan gaan ons ook die name van familie, die lede wat u opgee, gaan ons dan ook daar sit, so asseblief u wijkspan, een van die ouderling die haken of wijksister sal u kontak, in geval, of u moet hulle asseblief kontak, net in geval u dan ook die naam daar wil, dit word herdenkingsdienst, wat ons dan ook aan die Here opdra, nie die families, maar ons dank ook vir sy genade, vir elkeen wat hy gegee het vir ons in die tyd. Dan, lief en leed, broeders en suster, ons het broeder Bouke Bylsma is nog in die hospitaal, en ons dink dat hy hierdie week miskien thuis sal kom, dit gaan al baie beter met hom. Broeder Chris Akkerman het afgelope woensdag een operasie gehad, dit gaan redelijk pijn gehad, dan dankbaar ook, Jan en Elena Malan, dominee Jan en Elena Malan het een kleinkind in Duitsland ryker geword, geluk aan hulle, en dan een van ons jongkinders is Nina Strydom, wat aangewys is as wenner in die Weskaap as die ambassadeur, en is ook verkies as die prefect van Park Laerskool, baie, baie geluk. Ook lief en leed, ons denk aan sister Scoosie Lessing, wat nog in die hospitaal is, weer onverwachts donderig opgeneem is, as gevolg van complicaties van die kanker en die behandeling daarvan. So ons denk aan haar en broeder Willie en ons gebede, en ons draal hulle op. En dan is daar iemand wat heeltemaal niets gewas het, is David Kreur. Nou ek dink die meeste van u wat ooit kanker gehad het of weet, is hy is die een wat altyd as dokter die kankerpatiënte behandel en help en met die chemo help. En hy is baie jare ouderling by ons gewees, hy is onlangs eers ontslag gekry, hy werk nog, hy is nog bloedjonk. Maar hy het ook een gewas, ons is dankbaar dat dit is een goedaardige gewas, dit is een groot gewas, baie drukking op sy brein gee. En komende donderdag, dan word dit verwyder. Ek vraag dat hy ook aan hom sal denk in die gebede. So donderdag word hy geopereer in ons drama Marina op aan die Here. Is daar nog lief en leed, broeders en susters? Kom ons kyk na die verjaardag. Sister Alta Rost verjaar vandag. Ons sal kyk, ek denk nie, sy gaan by die volgende dienstwees nie, want sy probeer maar met haar gezondheid wegblijf van die moontlikheid van groot massas, maar miskien is hy daar, baie geluk ook aan haar met die verjaardag, André Nel verjaar die 16e, André, geluk met jou verjaardag, seën vir jou die nuwe levensjaar, selfde dag Rudy van Graan verjaar die 16e, hulle is nie by hierdie diens nie, sal seker by die volgende een wees, die 17e is verjaar Elsie Badenaars, nou Elsie, as jy hier is, wys net vir my, ek dink nie, ek het jou hier gesien nie, baie geluk met jou verjaardag, die 17e, Philip Klaasse verjaar die 17e, Philip, geluk met jou verjaardag, baie seën, mooi jaar toegewens. Dan Nicolies Bylsma, verjaar die 18e, hy word al 12, 13, ongelooflik. COVID laat die kinders baie vinniger oud word as wat ons gedink het. Nou, maar baie geluk aan hom met sy verjaardag, dis ook sy opa wat in die hospitaal is, en ons denk ook aan hulle. Dan die 19e verjaar Kitty Wiese, en ons weet, Kitty Wiese sê, hulle is ook dier een moeilike tyd met haar broer wat oorlede is onlangs, so baie geluk aan Kitty vir die 19e. Ook allemaal wat saam met ons luister, baie, baie geluk en baie seën vir die nieuwe jaar. Broeders en susters, ek wens jy baie geseënde week toe. Ongelukkig kan hy nie by die achterste deur uitgaan, maar by hierdie twee deure kan mense uitgaan, want daar moet die nuus inkom.